Hallo, ek is Ronel Besuidenhout. Jy luister na Lig in die Winter, 'n dagstuk reeks vir Julie maand. Vandag is die 13de aanbieding en juis in hierdie tyd waar die dae so lank is en die donker in die oggend donkerder voel, die dagstuk tema vandag is donkerte het perke. Johannes 1 vers 5 leer ons: Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Niemand van ons kies donker tye nie. Niemand bid ooit vir verlies, teleurstelling of pyn nie. Laat ons eerlik wees. Donker tye kan ons vreugde steel. Dit kan ons planne omverwerp. Dit kan selfs ons oorversekerheid tot die knieë dwing. Maar daar is iets wat die donkerte in ons lewens nie kan regkry nie. Dit kan nie die lig uitdoof nie. Dit vra 'n geloofsvolwassene om te erken: dis vir my goed dat ek swaar gekry het. Gaan kyk na Psalm 119 vers 71. Dis nie omdat pyn goed was nie, maar omdat God geweier het om die pyn die laaste woord te gee. Wanneer ons terugkyk, ontdek ons soms dat God juis in die moeilikste seisoene geduldig aan ons karakter, ons geloof en ons deernis gebytel het. Donker is nooit die geskenk nie. God se teenwoordigheid daarin is, en daardie lig kan geen duisternis ooit uitdoof nie. Ek hoop dat jy kans kry om vandag na die 3 teksgedeeltes te kyk in ons Bybelstudie. Maar andersins, dink bloot na oor hierdie vraag: watter gawe het 'n moeilike seisoen in jou lewe gebring wat jy andersins nooit sou ontvang het nie? Ek bid graag saam met jou. Here, ek verstaan nie altyd die donker nie, maar help my om U ook daar raak te sien. Amen.